Goeiemiddag. My naam is Leante Eyework en ek is in graad 5, Laerskool Charlo in Port Elizabeth. Vandag lees ek vir julle Afrikaans moedertaal poesie. My stuk se naam is Middernag Museum, geskryf deur Jaco Jacobs. Middernag Museum. 'n Museum is oud, stowwig en koud. Dis mos wat almal verwag. Maar dalk moet jy kom kyk hoe kry dit lewe om middernag. Die ridder, Sir Bruce, rek sy litte verhoes. Vanaand kry hy waggies daai draak. Uit die 10 soorsaal kom 'n groot kabaal, soos die reuse geraamte ontwaak. 'n Leeu, opgestop, lig sy ma na die kop en loer hongerig na die bokke. In die balsaal dans deftige mans met dames in oudtydse rokke. Die Brit en die boer begin weer oorlog voer. Ruik die kanonne se kruit. Daar is 'n kakofonie in Egiptologie. Die mummies rafel bietjie uit. Maar toe die klok 1 uur slaan, bedaar alles weer stadig aan. Hulle is klaar gerinkink vir die nag en die museum lyk weer oud, stowwig en koud, want dis mos wat almal verwag. Baie dankie.